Ek en my ma is in die Spar besig om te stock up aan alles wat ons nie kon oor die border vat nie. So wat, mamma, wat is van die goedjies wat ons moet kry? Hoender. Ons moet hoender kry. Ons kom uit die bos uit, dis hoekom. Hallo, welcome back to part 2 van ons Richtersveld Namibië vakansie. Dit is nou al 6 uur. Vandag is 'n baie lang dag gewees. Ons het vandag uit die Richtersveld uitgekom. Toe moes ons oor die grens gaan, nog 'n shopping gedoen in Oranjemund en dit was omtrent nog steeds 'n 2 en 'n half ure rit van Oranjemund tot in Els waar ons vanaand gaan kamp. Maar ons is nog steeds 'n uur weg. Die son het klaar gesak, so ons gaan definitief daar aankom na donker. So ons het klaar besluit dat ons net gaan uit eet by die lodge daarso om dit makliker te maak vanaand. Ongelukkig het ons ons vriende verloor langs die pad. Ons hoop nog hulle join ons, maar dit lyk nie soos 'n moontlikheid. Hulle het 'n bietjie paspoort issues gehad. So ons het ons vriende verloor, maar dis nog steeds lekker met die familie. Sjoe, dit reën nou verskriklik. Ek en my maat letterlik nou die kar gevat na die ablusieblokke toe om te gaan shower. Jeg en Carly het klaar in die bed geklim en my pa het besluit hy wil terugstap in die reën. Ons is nou freshly showered, gaan nou lekker in die bed klim. Maar ja, dit reën verskriklik. Lekker in die reën gestap. Soos 'n man. Good morning. Ons stap nou die shortcut of soos die 10 minute voetpad na die lodge toe vir 'n bietjie wifi. Gisteraand het dit vreeslik gereën, het die hele aand gereën. My kussing is nat, al my goedjies is nat, so ons is nou opgehang in die sonnetjie. En ons stap nou hierso en ons soek vir voeltjies. Apparently is die Barlow leeuwerik is 'n voeltjie wat spesifiek hier voorkom. So ons gaan kyk of ons hom kan vind vandag. Anders gaan ons vandag net rustig wees. Dit is 'n bietjie meer chilly today, maar ja, ons gaan dit maar net rustig vat. Ons almal kruip nou weg vir die reën. Jeug en Carly sit in die kar, my pa sit op 'n stoel in die tent, my ma sit in die bakkie. Ek het in my tent gelê, maar toe eers skielik begin die flippend perd aan my tent kou. En nou stap ek eers badkamer toe, maar dit is die mis het nou ewe skielik hier ingekom en dit is nou koud en reënerig. It's quite a gloomy afternoon. Ek dink ons gaan later gaan ons na die hotel toe gaan vir 'n drinkie en ook om 'n bietjie om die koue te ontsnap. Goeiemôre of rather middag. Ons het vanoggend gery uit Els uit. Ons is nou op pad na Brookeros krater toe. Ons is op die oomblik so 44 km voor Keetmanshoop en ek ry 'n bietjie. Ons weggetrek het, was ons cruising range en ons kilometers wat ons moet ry tot by Keetmanshoop relatief dieselfde, maar sover het ons dit al meer ekonomies gekry, so ons gaan nie meer in die danger zone wees nie. Ons gaan na Brookeros toe wat 'n prehistoriese dormante vulkaan is wat nogals cool is. So ons gaan daar wild camp op die base en dan gaan ons probably môre in hike. Maar ja, vir nou is ons eers op pad Keetmanshoop toe. Ons het nou hier aangekom in Brukkaros, vreeslike 4x4 pad opgewees. Baie mooi grondpad na die eers lower campsite, maar ons wou na die upper campsite toe gaan. Maar halfpad op teen die pas of die pad wat daar was, sê ons nee, hierdie is nou te rof. So ons het nou net hierso gaan camp, 'n clearing in die veld gevind en ons kyk nou vir die vulkaan en hele landskap agter ons wat insane lyk. So ons is baie opgewonde, alhoewel dit het my ma 'n paar ekstra grys hare gegee. Ons maak vanaand lasagne pot. So dis basies nie lasagne wat in laagies gepak gaan word nie. Maak die mince maklik en ons pak die lasagne so horisontaal af. Nee, dis vertikaal af en ons maak 'n wit sous vir bo. That's it. Dit is nou 9uur. Ons is besig met ons summit na die top. Dit is verskriklik toegetrek met mis op die oomblik. So ons hoop teen die tyd wat ons boontoe kom, gaan dit 'n bietjie ooptrek. Die son kom klaar 'n bietjie uit, maar dit is koud vanoggend. So Freezing. Very freezing, maar exciting. Heel bo. Ons het 420 meter elevation gain geklim. Ons nou basies geklim tot in die base van die krater en nou nog uit teen die wal. En dan kan ons die hele wêreld sien van hier bo af. Ja, kan die job self doen. Die wandjie is los op. Jy moet net die ligte lyne lees. Okay. So is. Hier is nou groot gat. Ja, kom maar by wiele. Links, regs die gat vir my vat, nie. Okay. Okay, los die klippe. Ek het nog nie baie gepraat vanoggend nie, maar goeiemôre. Ons het nou die grondpad gery van Berseba Keetmanshoop toe en nou het ons hier by die Mighty Fish River gekom wat nogals tap vol water. Bietjie 'n issue, maar sal maar sien. Ons het vanoggend by Brukkaros opgeslaan en toe ry ons 'n agterpad na Keetmanshoop toe. Deur 'n paar riviere gekraas, een keer vasgesit, maar toe het ons nou daar aangekom en ons het gelunch sommer in Keetmanshoop, broodjies gemaak. Nou het ons so die 190 km suidoos van Keetmans gery na Tommy en Henry, Jeggie se maatjies se plaas. So ons is nou amper daar. Ons slaap vanaand daarso en dan môre beweeg ons weer aan. Wys is hakkerig. Ek het dis nou sien so maak. Ja. En hy is ook baie los op die pad. Jy kan Wie gaan 'n trip wees, hè? Goeiemiddag, dit is so oomblik 4uur. Ons is hier so aan die kant die grens by ons Kans. Ons was gisteraand het ons by die Bothwells oorgeslaap en gebraai. Regtig lekker. Hulle het mos baie steaks vir ons uitgehaal wat baie nice was. En toe vanoggend het ons net 'n bietjie laaste bietjie gaan stap deur die veld wat so mooi is. seuns het gaan dassies jag. So ja, die hele dag het ons nou gery. Ons het nou gebreakfast by hulle. Toe ry ons nou die hele dag grondpad of agterpad rondom na Karasburg en toe van daar af het ons nou weer reguit grens toe gery. Dit is 'n lang dag. Ons is nou hierso. Ons gaan 'n kamp opstel. Ons gaan, dink ek, 2 aande hier slaap en dan terug Kaap toe. I would like to hold my little hand, and we will run, we will, and we will run, we will. I would like to hold my little hand, and we will run, we will, and we will go. Sing my way. Dit is ons tweede aand op die rivier en ons laaste aand van die vakansie. Ons het vanoggend 'n lekker sashushka pan gebraai en toe het ons deurgery na Pella toe. My pa wou baie graag hierdie spesifieke cathedral sien wat nogals baie cool was. Ons het dadels gaan koop by Klein Pella, lekker groot dadels wat regtig nice is. En ja, nou vanaand is ons net rustig. Ek is nou klaar geshower. Ons maak 'n allergaartjie van verskillende vleise, soos ons skilpaadjies, lamchoppies, pofadderwors. Nie heeltemal seker wat daai is nie, maar ons gaan dit ook eet. So ja, dis net 'n rustige aandjie. Ons gaan 'n bietjie vroeër braai vanaand en dan hooplik teen vanaand kan ons meeste van ons goeders begin uitsort en dan vroeg môre in die pad val. Nou die eerste ek iets gaan proe vanaand is ons allegaatjie vanaand. Gekoop by die slaghuis daar in Keepershoop. Eerste ouetjie is die Kalahari oestertjie. Dis basies 'n sirloin steak toegedraai in met 'n kaas toegedraai in nekvet. En dan het ons die gewone skilpaadjies wat basies lewer in netvet is. Dis die pofadder wat lewer in die vetdarm is. Ons is hier in Kamieskroon. Ons het vanoggend vroeg weggetrek van ons Sepkaans af. Ek dink ons het voor 9 uur weggekom. My pa het 'n bietjie bestuur, my ma het nou die res van die pad van Pofadder tot hier bestuur en dan gaan ek van Kamieskroon Klawer ry 'n bietjie en dan ja, nog 'n ver pad voor ons. Voel al klaar moeg en dit is koud. Nog 'n ver pad.